Die boek Obadja. Een baie klein boek, die kleinste boek in die Ou Testament, maar met een baie groot boodskap. Als je Obadja voor de eerste keer lees, kom het voor of het een baie te mekaar moeilike boek is om te verstaan. Als je met iets verstaan van die geskiedenis, anders gaan die boek vir jou glad nie sin maak nie. As jy die boek lees, kom je achter dat die hele boek gaat oor hoe God Edom veroordeel. Hoe God sê, Edom, jylle was sleg, jylle is boos, jylle gaan ek straf. En wat het Edom gedoen? Niks. Dit is juist die probleem. In die jaar 586 voor Christus, 2500 jaar terug, het Babylonie Israel in geval, Jerusalem sy tempel verwoes, die land oorgeneem, die stad oorgeneem, en die slimste en sterkstes weggevoer in ballingskap. Wat het Edom gedoen? Niks. Edom is een broervolk van Israel. Die afstammelingen kom van Esau af, waar Jerusalems afstammeling van Jacob af is. Twee bloedbroers, nog boorop een tweeling ook nog. Een sterke verwantskap kan je niet krijgen. Nie. Wat doet Edom toe Jerusalem in geval is? Niks. Dus lees in vers 11. Die dag toe vreemdes die bevolking van Jacob gevangen gevoer het, het jy, Edom, afzijdig daar gestaan. Afzijdig, een kant daar gestaan. As jy verder lees, kom je achter, want dit is ook maar net die begin. Want daarna sê God 8 keer goed wat Edom nie moes gedoen het nie. Jylle moes nie, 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 jylle moes nie. Dan lys God hele klopgoeders wat hulle nie moes gedoen het nie, wat hulle verkeerd opgetree het. Want dit begin by afsydig staan, dit begin deur niks te doen nie. Dit leer vir ons iets van die menslike verstand nie, dat ons as jy een keer afsydig staan en iets sien wat gebeur, wat verkeerd is, jy weet in jou hart is verkeerd, en jy los dit, dan normaliseer dit iets in jou gedagtes. Soveel so dat jy self naderhand kan deelneem en die verkeerde goed doen, soos Edom. Dit is die groot les wat ons geleer het vandag uit Obadja. Is die idee dat ons moet nie soos Edom wees nie. Die naam Obadja beteken dienaar van die Here. As jy dienaar is van die Here, sal jy ook saamstem en sê Edom, jy is verkeerd. Jy kan nie afsydig staan en sien hoe ongeregtigheid plaasvind nie. Want as jy doen, is dit die begin van een baie bose proces, wat die bose normaliseer. Dan gebeur dit dat goeie mense slegte goed doen, en dit wil God nie vir ons lewens hê nie. Obadja is weer eens een klein boek, maar die boodskap is so sterk en krachtig, dat ons hierdie komende sondag weer verder gaan praat oor die boek Obadja. So gelees het gerust hier, dit is letterlik twee bladsye, dan gaan ons sondag verder oor Obadja. Sien julle dan.